Goeiedag, parasha 42, 43, matot, stamme, en parasha 43, masai, wat beteken trekken of reise. So in hierdie weekse gedeelte lees ons in die Torah van Numeri 30 vers 2 tot Numeri 36 vers 13, dan in die Haftara, Jeremia 1 vers 1 tot Jeremia 2 vers 3, Jeremia 3 vers 4 tot Jeremia 4 vers 2, dan in die Bridesha, die Nieuwe Testament, Filippense 3 vers 12 tot 16, Jakobus 4 vers 1 tot 12, Matthäus 5 vers 33 tot 37, Lukas 13 vers 1 tot 9, Handelinge 5 vers 1 tot 11, Galasiërs 5 vers 19 tot 23 en Kolossense 3 vers 5 tot 8. Een lekker mondvol, baie om te lees hierdie week. Die naam van die 42ste gedeelte van Parasha die Torah is Matot, wat stamme beteken. Die naam is afgeleid van die woorde in Numeri 30 vers 1 wat sê, en Moses het met die hoofde van die stamme van die kinders van Israel gespreek en gesê, dit is die saak wat Yahweh beveel het. Die naam Matot of stamme verwijst naar die hoofde van die 12 stammen als die gezagsoverhede wat oor Israël aangestel is. Daarom is die betekenis van Matot ook een staf, verwijzend naar gezag en autoriteit. Moses het dus met die aangestelde gezagsoverhede van Israël gepraat en aan hulle die laatste onderrig gegee oor Israël, die beloofde land, hoe om dit in besit te neem. Hierdie parasha, behalwe verskrikkeljare volgens die Hebreeuwse kalender, word saam met parasha Masai gelees. So ons lees hierdie week parasha Masai saam, die laatste lesing dan uit die boek Numeri word Masai genoem. Een woord wat reise of trekke beteken, in Engels journey. Dit kom met die eerste vers van die lesing wat begin met die woorde in Numeri 33 vers 1 wat sê, dit is die trekke van die kinders van Israël wat uit Egypte land getrek het. So die laatste gedeelte in Numeri bevat een paar besonderhede op die laatste oomblikke. En daarin vind ons een lys van die laars van Egypte tot by die vlaktes van Moab. Ons vind ook instructies vir die verdeling van die land, Moses wat die 12 stamme verdeel in verskillende plekke in die land, as ook die besonderhede rakende die grense van die land. En terwyl Moses die land en sy grense verduidelik, stel hy die wette van die vrystede en meer erfwette ook bekend. Die gedeelte in die Torah wat in die week saam bestudeer word, sien ons dan alles saam, Numeri 30 vers 1, die instructie oor hy eet, en een gelofte, is er als een oorlog tegen Midian, vers 13, terugkomst naar die oorlog, verovering en verdeling in Transjordanië, Numeri 30 vers 1, dan Numeri 31 vers 25, beskikking van gevangenisse en buit, Numeri 32 vers 1, die verovering en verdeling van Transjordanië, dit het ek nou genoem, Numeri 33 vers 1, die fase van Israël se journey of trekke van Egypte af, vers 50, die aanwijzings van die verovering van Kanaan, Numeri 34 vers 1, die grense van die land, 35 vers 1, die stede van die Leviete, en dan Numeri 36 vers 1, die huwelike en vrouwelike erfgename. In die Haftara wat in die week saam bestudeer word, Jeremia 1 vers 1, die inleiding, die ware profeet, en ook sien ons daar so in Jeremia 1 vers 5, daar die droom wat vader nog voor elkeen van ons het. En dan Jeremia 2 vers 1, Abba Vader pleit by Israël om berou te hee, en dan Jeremia 2 vers 4, Abba Vader smeek Israël om tot bekering te kom, en dan Jeremia 3 vers 4, kom terug, en Jeremia 4 vers 1, as jy jou wil bekeer. Die gedeelte in die Bridesha, ook wat saam bestudeer word, sien ons by ons, Filippense 3 vers 12, vergeet die dinge wat achter is, en strek my uit na dinge wat voor is, kan ons so 'n bietjie net so, vergeet die dinge wat achter is, en strek my uit na wat voor is, en dan Jakobus 4 vers 1, jou levenswandel. So die kinders van Israël is op die punt om oor die Jordaan te trek in die beloofde land, om dit in besit te neem. Dis nou na hulle 40 jaar in die woestijn. En dan kan jy net die opgewondenheid, ek meen, hulle het 40 jaar terug het gehoor van die drywe wat so groot was, en al die goeders, en nou is hulle op pad na die beloofde land. Moses is echter bezig met die laaste
orderinge voordat die naalstring geknip word en hulle as Abba Vaderse volk selfstandig sal moet funksioneer, want dit gaan sonder Moses wees. Ons weet Moses bly agter. Die naalstring van bonatuurlike voorsiening en van die wolk van Abba Vaderse heerlikheid gaan binnenkort nie meer daar wees nie, gaan geknip word. Die kinders van Israëlse swerftog in die wildernis is bykans op einde en van nou af sal hulle self moet besluit of die stem wat hulle hoor Abba Vaderse stem is en of dit die stem van die vijand is, want Moses gaan ook nie meer verder saam nie. Van nou af sal die kinders van Israël ook dit wat hulle hoor moet toets aan dit wat in die woord staan. Ja, in die tuin van Eden het die vijand in Genesis 3 vers 1 tot 5 gevra, het Abba Vader regtig gesê? En die vijand kom eens met leiding en hy vra ook in Genesis 2 vers 3, het Abba Vader regtig gesê, eer die sewende dag, want ek het het geheilig. En die vraag is, het die kinders van Israël, as ook ons, hierdie shama leefstijl van Abba Vader aanvaar? En het hulle ons geleer hoe om die stem, het ons geleer en het hulle geleer hoe om die stem van Abba Vader te hoor? Het die feit dat soveel mense Yeshua verkeerlik kwoteer en aanhaal, dat hy die instructies of die wette van Abba Vader kon wegvat, het wys ons hoe makkelijk dit is om die stem van die Vader nie na te luister nie, of na die stem van die Vader van die leen na te luister. So in hierdie parasha ontvang Moses sy laaste opdracht, voordat hulle die land kan binnegaan. Neem wraak op die Midianiete. Nou wie is die Midianiete? Ons het met hulle kennis gemaak deur koning Balak. Dit is hulle wat Israël deur verleiding van Abba Vader verwyder het. Die Israëliete het echter hulle afgode aangegaan en Abba Vader het hulle met de plaag geslaan. Dit verklaar dus waarom Abba Vader aan Moses bevel gegeet om hulle uit te delg. Volgens Abba Vader was dit nou tyd om wraak te neem op hulle, omdat hulle met Bileam saamgekom het en die manne van Israël verlei het, onthou met die dogters van die Midianiete. Bileam het gekom en gesê, alhoe ons die manne van Israël gaan mindboggle of gaan vervloek, want onthou het hulle probeer om hulle te vervloek, maar toe spreek en het seën uit, en toe sê vir hulle, maar alhoe ons die kinders van Israël gaan om die bos lei en wegkry van Abba Vader is, dat hulle moet hoereer met die Midianiete, sodat die kinders van Israël hulle self so vervloek. En tydens, ons weet daar toe 24.000 het gesterf, maar tydens die geveg, hierdie geveg het die Midianiete, die Israëliete, duisende man uit elke stam gekies, 1000 man uit elke stam gekies, en al 5 stede van die Midianiete vernietig, sonder om 'n enkel siel in die geveg te verloor. Hoe amazing, wonderwerk, nee. Pinchas het hulle gelei. Ja, Pinchas, wat ons laas week gesien het, wat met die spies, hulle die twee dood gegooi het. En Pinchas het hulle gelei die oorlog in vanweë die onmiddellike aanspraak op die roem wat hy bekom het, toe hy die plaag met sy regverdige ywer stopgesit het. Maar hier is die ding, toe hulle teruggekeer het van die oorlog, het hulle nie 'n high five van Moses gekry nie. Nee, ons lees hier so Moses was woedend. Hoekom? Hoekom was Moses woedend? Omdat hulle nie dieselfde vroue doodgemaak het wat hulle verlei het om mee te begin. Hulle het die mans doodgemaak, die oorlog gewen, maar die vrouens wat hulle verlei het, het hulle gelos. En toe het Moses van hulle vereis onmiddellik alle vroue wat by 'n man was, dood te maak, ongeag hulle ouderdom, en hy het al die meisies wat minderjarig was, laat lewe. En die vraag is, waarom was Moses ontsteld? Hoe is dit van toepassing op ons vandag? En wat is die geestelike beginsel wat Vader in sy woord vir my en jou wil leer? Hierdie deel van die verhaal leer ons groot geestelike beginsel. Want sien, die enigste manier om die versoeking werklik te verslaan, is om die wortel en die bron daarvan heeltemal te vernietig. Moses het laat lewe die minderjarige meisies wat hulle kon opgelei word in die wee van Abba Vader en hou dan so geen bedreiging in vir die mans as hulle ouer word nie. Op dieselfde manier wat die Midianiete uitgeroei was, moes ons sorg dat ons geen
onaangeroer laat staan nie. En ons moet net so in ons levens geen plek hê vir die vyand in ons levens los nie. Ons moet 'n geveg opsit. Of dit nou depressiviteit is, angs, welis en woede. Ons moet alle bronne vernietig waaruit sondes voortspruit. Jy moet sonde ernstig opneem en 'n strategie skep om dit heeltemal uit te rooi. Jy moet begin plan sien om dit wat hierdie verslawings wat in jou lewe is, hierdie dinge wat jou besig is om jou te kelder uit jou lewe uit te verwyder. Hierdie sondes wat jou onderkry, sodat jy dit nooit weer, sodat dit jou nooit weer inhaal of pla nie. Jy sien die kinders van Israel was te veel keer deur die sondes en die gewoontes wat hulle verstrengel gehou het, aangehou omdat hulle steeds dieselfde denkpatrone, daardie Egiptiese denkpatrone en situasies toegelaat het wat veroorsaak het dat hierdie sondes in hulle lewens aanwesig is en daar bly. Sien, jy kan nie kompromie sluit nie. Jy het nodig om die deure wat oop is toe te maak deur die bloed van die lam. Jy mag dalk dink dat die opdrag van Abba Vader aan Moses radikaal was om al die vrouens van Midianiete te gaan doodmaak. Maar dit is die soort aksie wat het vat om sondes in jou lewe uit te roei. Sonde beïnvloed die siel radikaal en is kragtig verslawend. Om dit te verwyder moet ons soms net so radikaal wees. Iemand het een keer gesê dat die definisie van kraksinnigheid is om dieselfde ding oor en oor en oor te doen en 'n ander resultaat te verwag. As ons die vrug van die gees wil ervaar, daardie vrug van die gees van roeg, liefde, vrede, vreugde, geduld, vriendelikheid, geduld, sagmoedigheid, getrouheid en selfbeheersing, moet ons ook soos Pinchas radikaal wees. So stop vandag om die sondes in jou lewe te voed. Maak nie saak watter soort persoonlikheid jy het nie. Al wat jy hoef te doen is om dissipline te hê, om jou gewoontes te verander, om sodoende die sondes in jou lewe te stop. Veronderstel, jy is geneig tot angs en vrees. Jy haat die manier waarop jy voel as jy daaraan toegee. En jy besluit jy berus daartoe. En soms is jy oorval met al hierdie gek gedagtes wat deur jou gedagtes vloei soos 'n tornado wat 'n hele stad optel. Dit vernietig jou shalom vrede. En verhoed dat jy regtig die lewe kan geniet en doen wat die gees, wat roeg van Abba Vader, deur jou wil doen. So, hoe kan jy dit stop? Hoe raak jy ontslaaf, byvoorbeeld soos van hierdie gees van vrees? Abba Vader leer my, jy kan hierdie sondes in jou lewe vernietig deur onder andere die volgende vier dinge te doen, naamlik kortliks. Nommer 1, verantwoording. Met ander woorde, om ons sondes teenoor mekaar te bely. As jy iets wil doodmaak wat in die donker werk, moet jy eers self in die lig kom. Dit beteken dat jou eerste aksie is om iemand te vertel waarmee jy worstel. Jy kan iemand nader trek, jou binnekring, en hulp vra. Leen op iemand wat nie sukkel dan waarmee jy sukkel nie. En Jakobus sê in Jakobus 5 vers 16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die vierde gebed van 'n regverdige het groot krag. So maak nie saak wie jy is nie. Gaan kry iemand en bely daardie goeders wat nie duisternis is. Dis 'n kragtige eerste stap om iemand by jou te laat staan en te help om die strategie te skep om die sonde waarmee jy al so lank stoei, soos wat die Israeliete gestoei het teen die Midianiete, buite jou lewe te hou. Met ander woorde, byvoorbeeld, stoei jy met manipulasie, kry 2 of 3 wat saam met jou om 'n tafel kom sit en sê, weet jy wat, iemand manipuleer my die hele tyd, ek het nodig om hierdie vand klaar te kry, bid saam met my, help my hiermee, en begin strategie te skep met die wysheid van God. Jakobus sê verder dat die effektiewe vierde gebed van 'n regverdige man baie verdien. So soek iemand wat saam met jou bid as jy dit in die lig bring. Maar ook iemand wat toegewyd saam met jou die geveg in die gees sal aandurf tot oorwinning tot by die eindstreep. Nommer 2, verander wat jy glo. Jy sien ons doen wat ons glo. Ons eet byvoorbeeld, as ons glo dat ons honger is. As die brein dink dat hy nie honger is nie, sal hy nie kos hê nie. En dit gaan nie oor die werklikheid nie, dit gaan oor wat jy glo.
Die meeste mense haat nie sonde soos Abba Vader sonde haat nie. En hierin lê die probleem. Hulle sien nie die skade, die vernietiging en die mag wat dit het oor 'n persoon soos wat Abba Vader dit sien. En dit beïnvloed geslagte nadat hulle lankal verdwyn het. So hoe verander jy wat jy glo? Jy moet verander wat jy in jou gedagtes plaas. Daar is 'n ou gesegde in die rekenaarswêreld wat sê vullis in, vullis uit. Met ander woorde, jy kan nie meer uit iets uithaal as jy ingesit het. Jy kan nie meer iets uithaal as wat jy ingesit het nie. In hierdie geval self, as jy weet dat iets intellektueel verkeerd is en jy nie meer so wil wees nie, met ander woorde, as sonde aanhou terugkom, is dit omdat daar 'n wortel is. Daar is 'n voeding vir die sonde is wat bly terugkom. Ja, jou geloofstelsel is in die gedrang gebring. Om dit reg te stel, moet jy eers jou hart gaan ondersoek. Jy moet toestemming gee dat Abba Vader in jou hart kan ondersoek en vir jou wys waar is die geloofstelsel wat jou negatief beïnvloed het. En dis wat Dawid gedoen het. Dawid sê in Psalm 139 vers 21: Vader, deurgrond my hart. Abba, wys vir my of daar enige geloofstelsel is wat negatief is. En kom wys vir my dat my fokus net gerig is op U. Dalk het dit gekom deur 'n trauma. 'n Trauma episode in jou verlede. Of 'n generasie probleem wat jy oorgedra het. Of dalk net persoonlike sonde of verslawing. Soek die bron en bely dit en vra Abba Vader om jou te verlos van die pyn. Baie keer is die sonde nie die wortel nie, maar pyn is. Genees die pyn en die sonde verdwyn. Dit kan 'n moeilike proses wees wat dalk 'n vriend of hulp van 'n beraader nodig. Maar wanneer die Gees die pyn begin genees, kan jy jou verstand vernuwe. Paulus sê in Romeine 12 vers 1 tot 2: Ek vermaan julle dan broeders by die ontferming van God dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan hierdie wêreld gelyk van hom mag nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Sodra die wortel ontdek is, vul die leemte met die woord van Abba Vader. Jy deursoek die woord na alles wat jy op die onderwerp van hierdie sonde kan vind en skryf al die skrifte neer en lewer dit daagliks op. As daai vyand kom om jou aan te val, dan haal jy daai skrifte uit. Jy moet dit memoriseer dit en herhaal dit die hele tyd. Dis hoe Yeshua die vyand oorwin het toe hy uit die woestyn uitgekom het na sy 40 dae vas. Hy het die woord geken. En daarom moet ons weet, ons moet die woord ken, want die vyand ken ook die woord. As die sonde dan opkom, haal jy eenvoudig die woord aan totdat die sonde uit jou lewe verwyder is of dood is. Punt nommer 3: kry 'n ewige perspektief. Volgens my ervaring is dit een van die kragtigste stappe wat jy kan neem. Ons is so gewoond daaraan om binne tyd en binne in ons eie lewens bubbels in ons eie bubbels te leef dat ons vergeet dat ons ewige wesens is. Ons vergeet dat elke aksie wat ons nou neem, 'n ander werklikheid skep wat op ons sal wag wanneer ons sterf. As ons gedagtes op die ewige rig, sal baie kwessies in ons lewens 'n vergelyking wegsmelt, As ons die engele wat aan ons opgedra is kon sien, wat ons oral volg en kyk na alles wat ons doen en sê, sal ons baie dinge in ons lewens verander. Onthou selfs ons het laasweek gesien, of twee weke terug gesien, selfs die profeet Biljam, daar was 'n engel wat hom beskerm het, dat hy nie doodgaan nie. As ons Abba Vader regtig geglo het en gevrees het, omdat ons geweet het dat elke woord beoordeel sal word en elke gedagte op die oordeelsdag sal verskyn, sou ons onmiddellike veranderinge sien en die sonde sou wegskram sonder om terug te keer. Ons het bloot die perspektief van die hemel en die gees nodig om te verstaan dat ons nie vir hierdie aarde leef nie. Ons hou eenvoudig 'n ewige onderhoud. Nommer 4: word radikaal.
Partykeer mense gaan dink jy is van jou kop af, maar word radikaal. Die laaste paar verhale in Numeri handel oor radikale persone. Joshua. Ag, ons begin by Pinchas. Joshua, Caleb het radikaal geraak toe hulle geweier het om die reëse voor hulle te sien en in plaas daarvan die perspektief van Abba Vader te kies. Abba Vader het radikaal oor koerag en sy geselskap geraak omdat hulle gekies het om Abba Vader sy gesalfde owerhede uit te daag. Biljam het met 'n radikale idee voor een dag gekom om die Israeliete te probeer om hulle self te vervloek. Pinchas het radikaal geraak toe hy sy spies gegryp het en deur Cosby en Zimri dood gesteek het. En Moses het radikaal geraak toe hy die Israeliete gesê dat hulle al die Midianiete moet doodmaak. Maar nie die maagde nie, sodat die Israeliete nooit weer in die versoeking sou kom om voor Baal Peor, daardie siek afgodsdienst te sondig nie. So hoe raak ek en jy vandag radikaal? Hoe raak ek en jy vandag in Suid-Afrika, in die tyd van COVID, in die tyd van goeders, hoe raak ek en jy vandag radikaal? Jy verander alles in jou vermoë om van die sondes in jou eie lewens ontslae te raak. Jy verander jou skedule. Ja, jy verander jou skedule. Jy maak God prioriteit in jou lewe. Jy plaas geskrifte op jou hele huis, waar jy gaan, jy stel jou alarms vir gebedstye in, jy bid, jy bid en bind aan aanmanings aan jou hande vas. Jy verander vriende indien nodig en jy maak elke versoeking dood. Die punt is dat jy jou spies moet neem en moet klaarmaak met dit wat jou onderkry en meer daarop te reageer totdat dit, en nie dit te los nie, totdat dit te laat is nie. Alhoewel bogenoemde vier stappe nie genesing is vir elke situasie nie, probeer die vyand ons mislei dat dit meer gewikkeld is as wat het is. Hy wil hê dat ons moet glo dat dit te moeilik is, dat ons te lang daarmee besig is en hy probeer ons die hele tyd mislei. Hy is die vader van leens en hy weet hoe om in ons koppe te kom. Juist daarom moet ons elke gedagte gevange neem en ons gedagte voortdurend vernuwe met die waterbad van Vader se woord. Uiteindelik, as jy dan slaag om die Midianiete, die sondes te vernietig in jou lewe, is daar goud. Is daar goud? Glooi jy dit, tabernakelskind van Abba? Daar's silwer, daar's edelmetale, stede wat jy nie gebou het nie, putte wat jy nie grawe het nie, ensovoorts. Waarmee jy eindig is jou erfenis, ryk vir inname. Maar eers moet jy, soos die Israeliete, oorlog verklaar. It's time for war. Authority does not make you a leader. It gives you the opportunity to be one. Kom ons bid saam. Abba Vader, koning van my hart, Abba, is baie inligting wat u vanoggend vir ons gee uit die woord uit. Maar Vader, ek wil radikaal wees vir u. Ek loof en prys u, Abba, want u is 'n amazing God. Vader, ek wil soos Pinchas, ek wil soos Joshua, Caleb, Moses wees. Radikaal vir u. Ek wil nie meer middelee of enigsins om toelaat dat hierdie perverse Jezebel, Zimri, mediocre geloof inkom nie. Vader, ek wil opstaan net vir u woord. Vader, ek wil klaarmaak met die Midianiete, die aanhoudende sondes in my lewe. Vergewe my en was my met die waterbad van die woord en kom leef in my. Want ek wil radikaal wees vir u. Meer en meer van u. Dankie Vader vir u woord. Ek bid u seën oor elkeen. Ek bid dit alles in Yeshua, HaMashiach se naam, die seën van Yahweh. Amen. Shalom.